Die sport van weightlifting, daar waar jy probeer om die swaarste moontlike gewig so bo jou kop op te tel, daai sport is nie naastenby so oud soos Jesus se werk van gewig optel nie. Matteus 11 sê hy, as dit voel of jou knie onder jou wil knak as gevolg van die gewig van jou probleme en jou omstandighede, kom na hom toe en kom ontdek weer die ware sin en betekenis van die lewe, want sy las is lig en sy juk is sag. Dit stop nie daar nie. Jesus nooi ons as sy medewerkers en sy hande en voete om nou saam met hom gewig optellers te wees en mense te wees wat uitkyk vir ander wat dalk so bietjie swaar dra. Of dit nou is 'n swaar atmosfeer in my werksomgewing en ek kom in met hoop en positiwiteit. Of ek kyk uit vir daai ou wat na die tyd by die fliek die papiere moet optel of die blikkies vanaand op die rakke moet regpak. Ek het 'n uitkyk om te sê hoe kan ek iemand anders se las so bietjie ligter maak? So kom ons wees weightlifters, kom ons wees gewig optellers wat by Jesus aansluit in hierdie werk wat iemand se las vandag net so klein bietjie ligter maak.